Ek is God die Almachtige, wandel voor my aangezig, dan sal jy opreg wees. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jezus ons Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here saam, ons sing Psalm 119. Psalm 119, daarvan vers 1 en vers 3, kan die merkie daar inhou as jy van die boekie afsing, ons gaan weer afsluit ook daarmee, Psalm 119. Vers 1 en vers 3 in antwoord op die groet van die Here. Zalig wie in al oprechtheid wandel in die Heerse weet, wie om soek van ganse harte en op sy getuienis leef. Zalig die wat in al wandel, nie op onrechtspaaie gaan, maar wil wandel op die wee, in Gods wet vir al gebaan. As ek hier die wet wat billik, reg en waar is maar kan leer, dan word die van ganse harte en oprecht deur my geëer. Ja, ek loof u, want regverdig is u rechte woord en daad. Wil dan immer my verlaat nie, wat u wet nie wil verlaat. Liefdes, ons gaan luister na die wet van die Here uit Exodus 20 en daarna bely ons skuld voor die Here. As ons skuldig staan voor hom, dan bely ons dit voor hom in die wete dat ons genade van hom ontvang in Christus. Ons bely ons skuld voor die Here uit Psalm 25 vers 3. Dis uitbreiding na die geloofsbelydenis ook vers 7. Psalm 25 vers 3 na die wet, vers 7 na die geloofsbelydenis. Kom ons luister na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land in die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, en die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste sy huis begeer nie, jy mag nie jou naaste sy vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Dink aan my en my het voor die plek,
Johannes 1, Johannes 1 vers 8 tot 10 sê vir ons, as ons sê dat ons geen sonde het nie, dan mislei ons onszelf en is die waarheid nie in ons nie. As ons ons sondes belei, hy is getrou en regverdig om ons daardie sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Maar as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. En elkeen wat is met 'n ware berou oor sy sondes en in 'n opregte geloof sy toevlug neem, na die Here Jesus Christus as enigste saligmaker en verlosser, verkondig die woord vergifnis van sonde. Aan elkeen wat die genade van die Here verwerp, verkondig die woord ook, dat die toorn en die straf van God op hom sal bly, solank hy na die sondige lewe bly voortleef. Kom ons bely ons geloof en ons spreek elkeen in die hart die apostoliese geloofsbelydenis saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die byeenkoms, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Dit is die woord van die Here spreek tot ons uit Exodus hoofstuk 19. Ons gaan saam lees van vers 1 tot 25. Dan eers saam lees en dan sal ons saam bid. Exodus 19 vanaf vers 1. In die derde maand na die uittog van die kinders van Israel uit Egipteland, op dieselfde dag, het hulle in die woestyn Sinai gekom, en het van Rafidim af opgetrek, in die woestyn Sinai gekom, en in die woestyn Laar opgeslaan. En Israel het daarteen oor die berg Laar opgeslaan, maar Moses het opgeklim na God toe, en die Here het hom van die berg af toegeroep en gesê, so moet jy in die huis van Jakob sê en aan die kinders van Israel verkondig. Jy het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, en dat ek julle op arendsvlerke gedra en julle na my toe gebring het. As julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. En julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. En Moses het gekom en die oudstes van die volk laat roep en al hierdie woorde voorgehou wat die Here hom beveel het. Toe antwoord die hele volk eenparig en sê, alles wat die Here gespreek het, sal ons doen. En Moses het die woorde van die volk aan die Here oorgebring. En die Here het met Moses gespreek, kyk, ek sal in 'n dik wolk na jou toe kom, dat die volk kan hoor as ek met jou spreek, en hulle ook vir altyd aan jou kan glo, Want Moses het die woorde van die volk aan die Here meegedeel. Verder het die Here aan Moses gesê, gaan na die volk en heilig hulle vandag en môre, en laat hulle al klere was, en hulle gereed hou teen die derde dag. Want op die derde dag sal die Here voor die oë van die hele volk op die berg Sinai afdaal.
Ook moet jy vir die volk een grens rondom aanwys en sê, pas op, dat jylle nie op die berg klim of sy voet aanraak nie. Elkeen wat die berg aanraak, moet sekerlik gedood word. Geen hand mag hom aanraak nie, maar hy moet sekerlik gestenig of sekerlik met 'n pyl geskiet word. Of dit 'n dier of 'n mens is, hy mag nie lewe nie. As die ramshoring langgeleide blaas, mag hulle op die berg klim. Toe het Moses van die berg af na die volk gegaan, en die volk geheilig, en hulle het al klere gewas. En hy het aan die volk gesê, hou julle klaar teen die derde dag, moenie na by die vrou kom nie. En op die derde dag, toe dit môre word, was daar dondersla en blitse, en swaar wolk op die berg, en die geluid van 'n baie sterk basyn, sodat die hele volk wat in die laar was, gebeef het. Daarop het Moses die volk uit die laar gelei om God te ontmoet, en hulle het gaan staan by die voet van die berg, en die hele berg Sinaï het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het. En sy rook het opgetrek soos die rook van 'n oond, en die hele berg het vreeslik gebewe. Toe die geluid van die basyn sterker en sterker word, het Moses gespreek, en God het hom telkens hardop geantwoord. Terwyl die Here op die berg Sinaï neerdaal op die top van die berg, het die Here Moses na die top van die berg geroep, en Moses het opgeklim. En die Here het vir Moses gesê, klim af, waarsku die volk, dat hulle nie na die Here toe deurbreek om te sien, en baie van hulle dan val nie. En ook die priesters wat na by die Here kom, moet hulle self heilig, sodat die Here nie teen hulle losbreek nie. Toe het Moses die Here geantwoord, die volk kan nie op die berg Sinaï klim nie, want U het ons self gewaarsku en gesê, baak aan die berg af en heilig dit. Daarop sê die Here vir hom, gaan heen, klim af, dan moet jy en Aaron saam met jou opklim, maar die priesters en die volk mag nie deurbreek om die Here toe op te klim nie, sodat hy nie teen hulle losbreek nie. En Moses het na die volk toe afgeklim, en hulle dit aangesê. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons onder hierdie omstandighede steeds kan by mekaar kom, steeds kan aanbid, steeds kan sing tot U eer en tot U verheerliking. Ons dankie dat U aan ons U woord beskikbaar stel, dat U aan ons soveel geleenthede gee met die tegnologie wat vandag bestaan om steeds 'n mate van byeenkomste kan hê, al kan almal nie hier wees nie. Al moet sommige mense dit van die huis af doen. Ons dankie daarvoor dat U voorsien en dat U sorg. Ons wil bid dat U vanoggend ook tot ons sal spreek, dat U kragtig sal werk in ons harte deur die Gees en kragtig sal verkondig deur die woord, dat ons hierdie woorde sal verstaan, nie net in die verstand sal opneem nie, maar ook in ons harte, dat ons onsself daarby sal neerlê en die knie daarvoor sal buig voor U gesag en die gesag van U woord. En ons wil bid dat elkeen van ons gewillig sal wees om vanoggend die woord te ontvang. Al hierdie dinge bid ons in afhanklikheid en in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Liefde gemeente van ons Here Jesus Christus, ons het reg aan die begin van hierdie reeks gekyk na die instelling van die verbond in Genesis 15, en ons het gesien die verbond is 'n verbintenis in bloed deur God ingestel. Nou, sommige van julle is dalk al moeg daarvoor om dit te hoor, maar ek reken jy sal dit nooit weer vergeet nie. Die verbond is 'n verbintenis in bloed deur God ingestel, met ander woorde, soewerein ingestel van God se kant af, nie van die mens se kant af nie. Dis 'n verbintenis in bloed, met ander woorde, verbintenis tot lewe en dood, en in hierdie verbintenis maak God sekere beloftes, en stel hy sekere eise. Die beloftes, hoofsaaklik 'n belofte van 'n groot nageslag, die belofte van 'n land, die belofte van seën, en die belofte van 'n verhouding met God. Die eise, in Genesis 15 en 17, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees, hou my verbond, Genesis 17 spesifiek, sê die Here ook, hou die verbond, die teken van die verbond, hou die besnydenis, onthou om die besnydenis toe te pas as teken van die verbond. En so sien ons hierdie elemente van die beloftes en die elemente van die eise van die verbond. Van die skepping af is hierdie verbondseise en hierdie verbondsbeloftes al in kiem teenwoordig, al is hulle nie noodwendig allemaal eksplisiet nie, is alles daar. Van die skepping af sien ons al die elemente van die beloftes. Ons sien die eerste element van 'n eis ook, wanneer die mens 'n opdrag kry wat hy moet gehoorsaam. Hoe verder ons deur die Bybel lees, hoe meer sien ons dat hierdie beloftes en hierdie eise al hoe duideliker word, dat ons al hoe meer inligting daaroor kry, dat ons al hoe meer sien watter strukture God in plek stel vir 'n verbondslewe en hoe om te lewe in die verbond met hom, hoe om te lewe volgens die eise van daardie verbond en hoe om die beloftes van daardie verbond deelagtig te word.
En vanochtend ontsnappen ons uiteindelijk uit Genesis uit. Ek het jy gesê, dit sal gebeur. En jy vind uittocht plaas in ons, ons trek uit Genesis uit en ons kom beland in Exodus. En ons kom kyk vanochtend in hierdie gedeelte baie specifiek na hoe, waar baie dikwels in die vorige fases van die verbond daar uitgebrei is en meer kennis, meer inlichting gegee is oor die beloftes van die verbond, sien ons, dat wanneer ons in Exodus kom, dan word daar een baie expliciete klem en baie meer inlichting gegee wat betref die eise van die verbond van God. So die eerste ding wat ons moet raak sien, wanneer ons daarna kyk, en wat ons in hierdie gedeelte moet raak sien, is dat die gebeure by Sinai gekoppel word aan al die fases van die verbond wat ons reeds na gekyk het. So ons het het gesien by van die vorige verbondsfases ook, dat daar expliciete koppelings gemaakt word met vorige fases van die verbond, en is nie anders wanneer ons kom by Exodus nie. In vers 5 roep God die volk om die verbond te hou deur na sy stem te luister, en hy praat van sy verbond. In vers 5 verder sien ons dan sê God, dan sal julle my eiendom wees. En weer eens is dit die element van die verbond, is een van hierdie beloftes van die verbond, waar God sê, ek sal vir julle God wees en julle moet vir my 'n volk wees. Julle moet my eiendom word. In vers 6 gaan hy verder en hy sê, julle sal 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. En dan sal hy onthou hoe God vir Abraham en vir Sara gesê het, dat daar sal konings uit hulle voortkom. Dat die eerste belofte van koningskap en dat koningskap deel is van Godse plan al reeds gemaakt is in Genesis 12 en 15 en 17, met die instelling van die verbond. Hier is een ander interessante stukkie context, in Exodus 3 roep God vir Moses, en dan in Exodus 4 vers 24 tot 26 lees ons net drie versies wat baie interessant is. Ons sien dat nadat God Moses geroep het en hy op pad is om sy werk te gaan doen, op pad is na die farao toe, dan kom God neer en hy is op pad om vir Moses dood te maak. En al wat Moses se lewe red is dat sy vrou Sipora kom en 'n mes vat en hulle seun besny. En dan gooi sy die vooruit voor Moses se voete en sê, jy is my bloedbruidegom. En verder word daar niks daarvan gesê nie. Daar word net so kort invoegseltjie gegee van hierdie drie verse, maar dit is 'n baie krachtige en 'n doelbewuste gedeelte wat ingevoeg word, want die Here sê baie duidelik daarvan, Moses het verdien om te sterf, want Moses se kinders was nie besny nie. Moses is deel van die verbond wat God met Abraham gesluit het, want Moses kom uit die nageslag van Abraham. Moses is besny en sy kinders moes besny gewees het. En al wat Moses se lewe spaar is dat sy vrou genadiglik die wysheid gehad het om te besef. Haar man is op pad om te sterf as hierdie kinders nie onmiddellik besny word nie. In Deuteronomium 9 vers 9 en vers 11 plaai vinnig daarna toe Deuteronomium 9 vers 9, toe het ek op die berg geklim om die kliptafels te ontvang, dis natuurlijk die tafels van die wet, wat ons van lees in Exodus 19 en 20, toe ek op die berg geklim het om die kliptafels te ontvang, die tafels van die verbond, wat die Here met julle gesluit het, het ek 40 dae en 40 nagte lang op die berg geblei. Vers 11, en aan die einde van die 40 dae en 40 nagte, het die Here my twee kliptafels gegee, die tafels van die verbond. Vers 15, daarop het ek omgedraai van die berg afgeklim, terwyl die berg met vuur brand en die twee tafels van die verbond was in my twee hande. Telkens word verwys, nie net in Deuteronomium nie, telkens word verwys na hierdie twee kliptafels, wat deel is van die verbond van Moses, word na hulle verwys as die tafels van die verbond. In ander woorde, die wet is deel van die verbond. Die wet staan nie apart van die verbond nie. Die wet is deel van hierdie progressieve openbaring wat ons sien van Genesis 1 af, wat ons sien groei in inligting, wat ons sien groei in beloftes en wat ons sien groei in eise. Die wet vorm deel van hierdie verloop. Die wet vorm deel van hierdie plan van God wat hy deur die voertuig van sy verbond begin uitvoer. In Exodus 32 vers 15 word daar weer gepraat van hierdie tafels van die wet. En dan word daar vir ons gesê, hierdie tafels van die wet is aan beide kante beskryf, met ander woorde, voor en achter. Nou ja, daar is 10 gebooie. En nou is die vraag, waarom is dit nodig om twee kliptafels voor en achter te beskryf, net om 10 gebooie neer te skryf? Maar dan sien ons 'n paar ander dinge. Ons sien dat die hele instelling van die wet, die hele struktuur en formaat van die wet, en die hele struktuur en formaat van die hele boek Deuteronomium, 'n ongelooflike ooreenkomst toon met die standaard vasalverdrag, suzereiniteitsvasalverdrag. Nou, as ons praat van suzereiniteit en vasalverdrag,
Dit was die gebruik in die antieke Midde-Ooste, dat een volk wat een ander volk oorgeneem het, een ander volk wat beheer geneem het, verslaan het en beslag gelee het op hulle, dat daar die groot koning, die suzerein, dan met daar die kleiner koning, die vassal, een ooreenkomst gesluit het en gesê het, ek sal vir jou sorg en ek sal jou beskerm as ander volke jou bedreig, want jy staan nou onder my grondgebied en onder my gesag en onder my beheer en my koningskap, so ek sal jou beskerm, maar jy sal aan my belastings betaal en jy sal hierdie type van reels gehoorsaam en jy sal dit en jy sal dat. En daar die ooreenkomste wat gesluit is gewoonlik op kliptafels uitgegraveer, voor en achter, gewoonlik die hele ooreenkomst op een kliptafel. Met andere woorden, die hele ooreenkomst op een document, zodat iemand niet later het tweede gedeelte van die document kan gaan verdoezel en sê, maar die was niet deel van die ooreenkomst nie. Hulle moest parafeer op elke bladzijde van die contract, as jy verstaan wat ek bedoel. So dit word voor en achter beskrywe en wat waarschijnlijk dan, en wat dan gebeur het is, dan is hierdie twee kliptafels gevat en die suzerein, die groot koning, het dan een van die kopieën gehou en een tweede kopie is gemaakt, ook die hele verbond, die hele ooreenkomst op een kliptafel voor en achter beskrywe, het die vassal dan gevat, die kleiner koning gevat, en hy moes sy kopie in sy heiligdom gaan sit. Met andere woorde, in sy tempel van sy afgod, of wat ook al, wie ook al dit mag gewees het, wie ook al sy afgod mag gewees het. So die groot koning hou een kopie, die klein koning hou ander kopie, maar die klein koning moes sy kopie voor sy afgod sy voete gaan neersit in sy heiligdom. As 'n teken daarvan dat sy God is 'n getuie van die ooreenkoms wat hy met die groot koning aangegaan het. En met al hierdie agtergrond kennis is dit interessant dan om te sien in 32 in Exodus 32 vers 15 waar gepraat word van die tafels van die wet, dan word dit nie die tafels van die verbond genoem nie, dit word ook die getuienis genoem. En in hoofstuk 40 vers 20 word hierdie getuienis, met ander woorde, die tafels van die verbond word geplaas, waar in die ark van die verbond, in die allerheiligste van die tabernakel. Met ander woorde, wat waarschijnlijk hier gebeur het, en dit kan ons nie met sekerheid sê nie, maar al die getuienis dui daarop, wat waarschijnlijk hier gebeur is dat die kliptafels van die wet, was nie 5 gebooie op een tafel en 5 gebooie op die ander, of die eerste 4 op die een en die laaste 6 op die ander, soos baie algemeen aanvaar word nie. Wat waarschijnlijk hier gebeur het, is God het 2 kopieën gemaakt, want God het 'n verbond gesluit met sy volk. Die enigste verskil is in die verbond van God met sy volk en die verbonde wat ander gode of ander suzereine met ander vassal konings gesluit het, is dat in hierdie geval word al 2 kopieën op dieselfde plek gebere. Hoekom? Want die suzerein, die groot koning, moet een hou en dis God. En die ander een moet neergelei word voor die voete van die God van die vassal. Wie is dit? Dis God. So al 2 kliptafels, waarschijnlijk is die hele wet voor en achter op die een kliptafel volledig uitgeskryf, die hele wet op die ander kliptafel volledig uitgeskryf, dis 2 kopieën van mekaar, die een bly by die groot koning en die ander een bly by die God van die klein koning, en dis dieselfde mens, nie mini mens nie, dis dieselfde God, dis dieselfde een. Wat hier gebeur by Exodus is 'n voortsetting van die gebond. Dis nie iets niets nie, dis 'n uitbreiding van die verstaande verbond wat God in Genesis 1 begin kultiveer het, in Genesis 3 behou het, in Genesis 6 en 8 en 9 voortgesit het, in Genesis 12 gestipuleer het, in Genesis 15 geformaliseer het en in Genesis 17 met sy teken bevestig het. En in Exodus, in Leviticus, in Numeri, in die 10 gebooie en al die ander wette wat daarmee saamgegee word en wat daarop volg, word die begronding gegee van die standaarde vir 'n verbondslewe. Want ons reeds van die begin af gesien het, dat die strukture van 'n verbondslewe gevestig word, die huwelik, die gesin, die beginsel van arbeid, die beginsel van rus, kom Exodus, in Leviticus, in Numeri, en gee die grondslag, die basis en die standaard waarop al die strukture moet staan. Jou huwelik en jou gesin en jou arbeid en jou rus moet staan op die basis en op die standaard van die wet van God. Dis die grondslag vir 'n verbondslewe. Deel van dieselfde verbond, deel van die hele verloop van die geskiedenis, maar 'n uitbreiding op die kennis wat ons daaroor het. Dis die eerste punt, die tweede punt. Wat ons volgende moet raak sien is dat hierdie standaard van God die vorm aanneem van 'n eksterne opsomming van God se wil. Die verbond was van die begin af gestel met eise.
die eise was van die begin afgesteld. Die eise aan die mens was van Genesis 1 afgesteld. Genesis 1 vers 28 sê God, jy moet die aarde, die skepping onderwerp en jy moet daar oorheers. Genesis 2 vers 16 en 17 gee vir hom die opdracht dat van hierdie boom mag jy nie eet nie en wie daarvan eet sal sekerlik sterwe. Die mens het reëls gehad waaraan hy moes gehoorsaam wees van die begin af. In Genesis 9 vers 5 en 6 kom sê God vir Noach en vir die mense wat saam met hom uit die ark uit geklim het, sy seuns en hulle vrou en sy vrou, sê hy vir hulle, die een wat die bloed van 'n ander mens neem, sy bloed sal geëis word, jy mag nie doodslaan nie. Die eerste eksplisiete voorbeeld van 'n wet, van een van die 10 gebooie wat ons later van sou leer, in Exodus 20. In Genesis 17 vers 1 sê God, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Genesis 17 vers 9 sê God, jy moet die teken van my verbond hou, en wie dit nie wil hou nie, moet uitgeroei word onder sy volksgenote uit. Die eise was van die begin af daar, maar wanneer ons in Exodus kom, dan kom God met, en hy sluit sy verbond met Moses, en in hierdie verbond herbevestig hy, wat van die begin af bestaan het, maar met die verskil, dat nou groei dit, nou word die externe opsomming gegeef van wat God se wil is. Tot nou toe het God gepraat met Adam, God het gepraat met Noah, God het gepraat met Abraham, God het gepraat met Moses, en nou kom God en hy sê, ek gee vir jou dit op skrif, ek gee dit vir jou op kliptafels, en nie net dit nie, al hierdie ander wette wat ek vir jou gee, moet jy neerskryf. Herhaaldelik in Genesis tot Deuteronomium word herhaaldelik gesê, en Moses moes dit neerskryf, en Moses het dit neergeskryf. Al hierdie goed wat God gesê het, het Moses gaan neerskryf, sodat die volk nooit hoef te wonder en nooit hoef te twyfel, wat God van hulle verwag nie. Externe opsomming van God se wil is belangrik, want het bied vir ons die basis op ons volgende punt. En dit is dit. Die externe opsomming van God se wil is 'n hulpmiddel tot 'n heilige lewe. Vers 6 sê dat Israel 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie sal wees. Om in verbond met God te lewe is om heilig te lewe. Vers 10 sê die Here vir Moses, hy moet die volk gaan heilig en hulle moet hulle klere was. Vers 14 gaan doen hy dat hy heilig die volk en hulle was hulle klere. Vers 22, die priesters moet hulle heilig voordat hulle naby God mag kom. Vers 23 sê God baak in die berg af en heilig dit, want as die mense na my toe naby kom in hulle onheilige toestand, sal hulle sterwe. Hulle sal dit nie oorleef nie. Jy kan God nie sien nie en bly leef in jou sondige toestand nie. God sê die volk moet heilig word. Dit beteken nie die volk moet sondeloos word nie, dit was nie moontlik nie. Die mens na die sondeval het 'n sondige natuur en het sal nie verander voor die dood van die gelowige of voor die wederkoms van die Here Jesus Christus nie. Die sondige natuur sal met ons bly. Wat God sê is, jy moet heilig word, jy moet anders wees. Heiligheid beteken anders wees, afgesonderd wees, toegewyd aan God wees. En God gee vir hulle middel tot heiligheid. God sê vir hulle, as jy wil anders wees as die volke, anders op 'n goeie manier, as jy wil anders wees as die volke, volg my wet. Hier is die manier hoe jy kan anders wees. Hier is die manier hoe jy kan jouself kan onderskei van die heidenasies. Hier is die manier hoe jy 'n simbool kan wees daarvan dat jou God anders is as die gode van die heidene, want die gode van die heidene leef nie. Is afgode. Sien, die heidense volke dien afgode, hulle dien die son en die maan en die sterre en boomstompe. En die heidense volke het nooit geweet wat hulle gode van hulle verwag nie. So as daar een of ander ramp gebeur, as daar 'n aardbewing is, of daar 'n droogte kom wat vir jare voortsleep, dan het die heidene paniekerig begin raak en dit begin offer. En dan offer hulle graan, en dan gaan die droogte nie weg nie, want die gode is nog kwaad. En dan offer hulle diere, en dan werk dit nie, en dan offer ons groter diere, en dan werk dit nie, en uiteindelik, waar eindig jy? Want jy weet nie wat jou gode wil hê nie. So waar eindig jy? Jy begin jou kinders offer. Die baalpriesters begin hulle self stik en sny, dat die bloed spuit, want hulle weet nie wat hulle gode wil hê nie, want glo dit as hy wil, die boomstomp het nie vir hulle gesê wat hy van hulle verwag nie. En hier kom God na sy volk toe, en hy sê, hier's vir jou 'n wet, jy weet presies wat ek van jou verwag, jy weet presies wat ek van jou eis. En daarom, ons is baie dikwels geneig om te dink daaraan, die wet is 'n verskriklike las op Israel. Lees Exodus tot Deuteronomium, al hierdie wette, dit moes 'n verskriklike lewe gewees het om so te lewe. En dan gaan lees ons die psalms, en ons lees 'n psalm soos psalm 119, wat ons vanoggend saam sing, en ons sien, hoe besing die psalmdigter die lof van God, hoekom? Vir sy wet. Hoekom? Hoekom eer ons God vir sy wet? Hoekom dank ons God vir sy wet, as dit so 'n las was wat op ons geplaas is? Want het was nie vir Israel 'n las nie. Behoort ook nie vir ons 'n las te wees nie.
Die wet is genade. Die wet is die feit dat God sê, julle weet wat ek van julle verwag. Julle hoef nie te raai nie. Jy hoef nie offers te bring en later selfs jou kinders te offer om my te probeer behaag nie. Jy weet wat my behaag. Die wet was genade. Die wet was 'n manier om jouself te onderskei van die heidene. Die wet was 'n manier vir die volk om anders te wees. Die wet bied gebondenheid waarin die volk kon vry wees om God te dien. Ons het die laaste tyd baie daaroor gepraat, ons het by die Bybelstudie daaroor gepraat. Vryheid sonder gebondenheid is selfvernietigend. Ek sal dit net weer sê vir diegene wat dit nie gehoor het by die Bybelstudie wat nie ingeskakel was of daar was nie, maar vryheid sonder gebondenheid is selfvernietigend. Sien, God skep die mens vry. God skep Adam en Eva vry. Hy skep hulle met 'n vrye wil en hulle vryheid strek so ver dat het vir hulle moontlik is om teen God te kies. Hulle is so vry dat het moontlik is vir hulle om teen hulle skepper te kies. Daai vryheid beteken echter, dat as jy daai vryheid vat sonder die gebondenheid, dan gaan jy jouself vernietig. Want sien, dis wat God doen. God skep Adam en Eva met die vermoë om teen hom te kan kies, maar hy skep hulle ook en hy gee vir hulle reël. Sê, jy mag van hierdie boom nie eet nie. Hy bind hulle aan 'n wet. En wanneer die mens homself losmaak van die wet wat God hom aanbind, dan vernietig hy homself. Hy val in die sonde, hy ontkry 'n sondige natuur daardeur en hy is verdoem tot die dood. Vryheid sonder gebondenheid is selfvernietigend. Gebondenheid sonder vryheid is tirannie, dis dwang. As ek 'n meisie sien hier in die straat verbyloop en ek besluit, "Sjoe, dis 'n oulike meisie, ek wil vir daai meisie lief wees," en ek vat my stel boeie en ek gaan boei haar aan die hand vas en ek kom maak haar 'n waterpyp by die pastorie vas en ek sê, "Nou sê my vrou en jy is nou lief vir my," daar sal nooit 'n opregte liefde vir haar van haar wees vir my nie, want is dwang. Sy het nie self gekies, sy het vrye keuse nie. Dis wat God doen. God skep die mens met die vryheid om uit vrye keuse te kies, maar wanneer die mens verkeerd kies, dan dompel hy homself in sonde en dan vernietig hy homself omdat hy hom nie gehou het aan die gebondenheid van God nie. So vryheid sonder gebondenheid is selfvernietigend, gebondenheid sonder vryheid is dwang en tirannie. So God skep die mens met al twee. Hy bind hom aan sy wet. As die mens daardie wet oortree, dan vernietig hy homself. En so word ons mense met 'n sondige natuur en so word elkeen van ons gebore met 'n sondige natuur en ons word in sonde gebore en ontvang en ons het nou nie meer die vermoë om God te kies nie, want ons het onsself vernietig. En daarom is die genade van God so groot wanneer hy Christus stuur en hy sê, "Ek sal jou weer vry maak, ek sal jou weer herskep na die beeld van God in Christus. Ek sal jou vermoë om vir God te kies herstel daarin dat die Heilige Gees in jou hart sal werk en dit vir jou moontlik sal maak om vir God te kies. Ek sal jou wil verander dat jy nou vir God wil kies." En dit doen God vir elke uitverkorene, vir elke gelowige in Christus. Maar wanneer God met ander woord sy wet gee, om terug te kom by die punt, wanneer God sy wet gee, is dit nie om op jou 'n las te wees nie. Wanneer God sy wet vir jou gee, is dit vir jou om vir jou 'n ruimte te skep waarbinne jy gebonde kan wees tot volgehoue vryheid. Solank jy God se wet hou, kan jy vry wees. Dis wonderlik hoe sê jy lang en hoe van dit vasgevang het in die vierde strofe van die stem gesê, ons is knegte van die Allerhoogste, maar teen die hele wêreld vry. Ons is gebonde aan God en Christus en sy wet. Maar ons is vry teenoor die hele wêreld. Probeer dit in die praktyk. Jy is vry om iemand te gaan doodslaan as jy wil. Jy gaan jou vryheid vernietig deur iemand te gaan doodslaan, maar dan gaan sit jy in 'n 3x3 sel. Gaan probeer dit ten opsigte van enige van die wette van God, teen enige van die 10 gebooie. Gaan oorskry die wette van God, jy vernietig jouself. Leef binne die perke van die wet van God, in die gebondenheid, dan word daardie gebondenheid 'n geborgenheid. Waarin jy veilig is om God te dien, veilig is om vry te lewe. Mense bind hulle self aan allerhande dinge, alle mense is gebonde. Niemand is vry sonder gebondenheid nie, dis anargie. Alle mense is gebind, sommige mense kies net om hulle te bind aan die leringe van een of ander filosoof, ander mense kies om hulle te bind aan hulle eie wil, en hulle maak hulle self God in hulle eie lewe. Die regte manier is om jou te bind aan die wet van God. Daarin is jy volhoubaar vry. Die wet is nie 'n las nie. Die wet is 'n middel wat God gee tot heilige lewe. En laaste punt wat ons kortliks by stil staan om hier af te sluit, en ons sal volgende week meer hierop ingaan, want ons het nou wel 'n uittog gemaak uit Genesis uit, maar nou gaan ons vir 40 jaar in die woestyn vashak.
Ons sal volgende week daarna kyk, maar laaste punt, die wet is nie 'n alternatiewe roete tot redding nie, maar 'n reël van dankbaarheid vir 'n reaksie op redding. Daar is 'n algemene misverstand dat die verbond in werking is van Adam tot op Noag tot op Abraham en dat dit staan op hierdie basis van die beloftes dat God sal voorsien en God sal red en God sal van sy kant af die verbond nakom, maar dat wanneer ons by Exodus kom, dan word daar 'n alternatief gegee. Dat wanneer ons by Exodus kom, is dit, dat waar tot in Genesis 15 het ons nog staat gemaakt daarop dat God sal red en God sal voorsien en God sal al twee kante van die verbond hou, want die rook en die oond en die vuurige fakkel het alleen tussen die stukke vleis deurgegaan. Maar dan kom ons by Exodus en nou het God 'n manier gegee vir my om op 'n alternatiewe manier my redding te verdien deur die nakoming van die wet. En so bestaan hierdie misverstand dat ons dink gelowiges van die Ou Testament, Israel van die Ou Testament was gered deur hulle onderhouding van die wet en gelowiges van die Nuwe Testament word gered deur Christus. En dit is nie waar nie. Dit is nie wat die Bybel sê nie. Die roeping van Abraham, die roeping van hier's 'n patroon wat ons moet raak sien deur die verloop van die verlossingsgeskiedenis. God skep Adam, blaas die lewe in sy neus. En dan stel hy aan hom die eise. God sê Noag het genade, hy onthou die tollidot formule, hy onthou die skeiding en die twee perikope by Noag in Genesis 9. Tussen vers 8 en vers 9, dat die eerste perikoop sê, Noag het genade gevind in die oë van die Here, en dan eers in die volgende perikoop word verduidelik hoe God gered het deur die ark. Noag het eers genade gevind, en toe word hy gered. Toe word hy die eis gestel om gehoorsaam te wees. God het Abraham geroep uit Ur van die Galdeërs uit die heidendom uit, en toe sluit hy eers die verbond met hom. En dan kyk ons na vers 1, Exodus 19, in die derde maand na die uittog van die kinders van Israel uit Egypte land. En kyk ons na vers 4. Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het en dat ek julle op arendsvlerke gedra en julle na my toe gebring het. God het Moses geroep, uit sy volk gaan haal uit Egipte uit, uit sy volk gered deur die dood van die Pasgalam, uit sy volk gered deur die Skelfsee en toe kom gee hy vir hulle die eise van sy verbond. God red eers en dan gee hy vir jou die middele om 'n dankbaarheidslewe te lei in reaksie op daardie redding. Die wet, selfs vir Israel, was nie 'n manier om gered te word nie. Die wet vir Israel was 'n manier om dankbaarheid te bewys vir die feit dat hulle al reeds gered is. Dis die standaard van God, waarin jy 'n verbondslewe lei in reaksie op redding. Dis nie 'n middel tot redding nie. Liefdes, hierdie patroon van God wat red, en dan eise stel, God wat red, voordat jy nog enigiets kon verdien, eindig nie hier by Moses nie. Romeine 5 vers 7 tot 11. As ons vir 'n oomblik so 'n bietjie vooruit kan kyk na die einde van ons reeks toe wat een of ander jaar sal plaasvind. Romeine 5 vers 7 tot 11. Want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van toorn. Want as ons, terwyl ons nog vyande was, met God versoen is, deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons kan nie aan u genoeg lof en eer betuig wat u waardig is nie. Ons skiet tekort, selfs wanneer dit kom by ons aanbidding, ons kan niks voor u verdien nie, ons staan nederig voor u in afhanklikheid en ons besef dat net so het Israel voor u gestaan, nederig en afhanklik. Hulle kon ook niks voor u verdien nie, hulle was sondige mense soos ons sondige mense is, hulle kon nie deur die nakoming van die wet die guns ontvang nie, want hulle kon nie die wet nakom nie. Maar hy gee die wet vir hulle uit genade, hy gee die wet vir hulle as 'n reël van dankbaarheid, as 'n middel tot 'n verbondslewe. En daarom geld daar dieselfde wet vir elkeen van ons vandag. Die wet geld steeds, want die eise, die standaarde verander nie, is dieselfde. En die wet was nooit 'n middel vir redding nie.
En ons dank je daarvoor. En ons wil bid dat ons harte sal verander as ons geneig is om die wet te sien as 'n las op ons, as 'n beperking op vryheid. Want is daar die wet wat ons die gebondenheid gee, om waarlik vry te kan wees, knegte van die Allerhoogste, maar teen die hele wêreld vry. Ons dank je daarvoor. Ons dank je vir die wet en ons loof je vir die wet, wat ons beskerm en wat ons bewaar en wat ons gebondenheid en geborgenheid gee. Ons wil bid dat u vir ons die besef sal gee van die waarde van die wet as 'n middel tot 'n dankbaarheidslewe, 'n reël van dankbaarheid, dat ons sal streef daarna om die wet na te kom, en dat waar ons tekortskiet, ons kan roem in die genade wat die aan ons skenk in Christus, om te betaal vir elkeen van ons tekortkominge, as ons sy naam bely in opregtheid, as ons toevig tot ons Here Jesus Christus neem. Ons dank je daarvoor dat die sorg in elke aspek, in elke opzicht van ons leven. Ons dank je daarvoor dat die voor ons sorg in siekte en in dood en in verlies en in alles wat ons teekom. Ons dank je daarvoor dat zelfs die dood voor ons net de deurgang is door die eeuwige leven. Maar ons raak so verstrengel en vastgevangen in ons wereld en in die omstandighede in ons wereld, dat ons baie dikwels hierdie langtermijn prentjie vergeet en hierdie toekomstverwagting van die ewigheid vergeet. En ons wil bid vir elkeen wat vastgevang is in die omstandighede en mismoedig raak en wat droewig is en wat verlies ly en wat voel dat die siekte wat in die wêreld versprei en dat die grendelstaat maatreëls wat daar volgens ingestel is, wat mense se vryhede beperk en wat mense se lewens rem en wat selfs die eise van die verbond en die strukture van die verbond raak, die huwelik raak en ons kinders raak en ons arbeid raak en ons rus en ons aanbidding op die sewende dag raak, dat al hierdie dinge wat oor ons lewens gekom het en wat ons nou beleef en ons so maklik teneergedruk kan maak, dat hy ons harte sal opwek daarteen, dat hy ons harte sal genees daarvan om vas te kyk in hierdie dinge en dat ons die blik sal werp op die toekoms. Ons wil bid vir elkeen van ons lidmate wat swaar kry, finansieel as gevolg van die omstandighede, dat hy vir hulle uitkomst sal gee en dat hy die kerk ook sal gebruik om te help om vir hulle uitkomst te gee. Ons bid vir elkeen van ons lidmate wat siek is. Ons dink aan Tannie Marina, wat ook siek was, wat al heel wat beter voel, maar ons bid vir die res van haar herstelpad, dat hy met haar sal wees. Ons bid dat hy vir haar ook op die been sal bring, en dat sy ook sal kan getuig van die liefde en die genade en haar genesing. En al hierdie dinge is ons afhanklik, en al hierdie dinge wil ons aan u lof en dank en eer bring vir u verlossing, u genade en u versorging. Ons bid dit alles in Jesus se naam alleen. Amen. Dit is ons gee geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. Thank you.
Liefde is een antwoord op die prediking, Psalm 119. Ons sing daarvan vers 6, wat sing van die vreugde van die wet, hoe die wet vir ons een vreugde is. Vers 10 en ook vers 11, wat ook sing van die leven naar die bevelen van God, en dat ons daarin sal volhard in gebed, dat die Here vir ons sal laat volhard in sy gebed. Vers 6, vers 10 en vers 11, Psalm 119. Sy goed en aardse skatte in al waarde nie kan meer. Daarmee bly ek altyd besig, wat my soet door pynsing is. Maar mag niks die bron van vreugde ooit uit my gedagte wil. Weer my voet van leen paaie, en verleen my Heer die wet. My wat kies die weg van waarheid, en wat die verorden het. Heer my hoop en ek sal lewe, troos en weg is my gekwel. Aan met wel dat voor, dan volg ek, dan bedrag ek u bevel. Heer, leer my, u weet dat ek dit tot die einde toe kan hou. Geef verstand en geef volharding, dan bly ek daaraan getrouw. Laat my leef na u bevele, niks wat my so kan behaag. Neig my hart daartoe, maar nimmer om na woeker wens te jaag. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.